Julle weet nie hoe voel dit as jou liggaam vir jou sê ek is klaar. Ek is klaar met die dinge wat jy nou aanvang. My liggaam het vir my gesê ek gaan jou verlam van hier af tot by jou tone toe. En ek het neergeval dat ek kon nie opstaan nie. Ek het op die grond gelê in my portaal vir 2 dae. Met genade van bo af, gelukkig het my bediende, sy het ingekom en gesê, wat gaan aan? Sê ek kan nie beweeg nie. Sy het die hospitaal gebel waar ek heeltemal dit verloor het. Ek was so deurmekaar en ek het net geslaap en hulle het my medikasie gegee en op 'n armband sê hulle gewoonlik wat is die prognose of diagnose van waarvoor jy opgeneem is, en op daai ding het gestaan alcoholism. En ek kyk so ek tog, wat die hel gaan nou hier aan? Alkoholisme, dis mos nie 'n siekte nie. Dis mos 'n ding wat ek mos kan beheer. Wat ek vir myself sê, maar ek weet ek kan dit nie meer beheer nie. En ek het so skaam gekry, want almal in die hospitaal weet hoe waarvoor ek daar is, of die saal. En ek het by Hope aangekom, en ek onthou dit so goed. Dit is een van die goedes wat ek definitief nog goed kan onthou. Hulle het my in die rolstoel ingesit, en al daai mense, of al die pasiënte wat daar was, het my so aangekyk, en ek het gesien die verbasing, maar die ergste van alles is die skok toe hulle my sien, daai skok van hierdie man is besig om dood te gaan. Want ek was 53 kilogram, ek so wit soos 'n laken, my bene hier, ek het soos 'n geraamte gelyk. En ek kon sien daai mense het gesê, hulle het vir my gebid, letterlik. In hulle gesigte kon jy sien, Here help hierdie man. En elkeen van julle wat daar buite is, sê ek net, daar is lewe. Daar is lewe en ek kan sê vandag, ek is 'n vernieude mens. En ek erken dit en ek sê dankie vir Hope en vir almal wat my ondersteun het. En die mense by Hope, elke ou wat daar is almal mense. En julle sal nie glo die wonderlikheid wat uitstraal van elke mens. En ek hoop hierdie boodskap kan almal van julle bereik. Daar is hoop, daar is hoop. Regtig. Werk net aan jouself en kom tot die binnekring van God en hy sal verder neem.